Goeiemôre. Dit is Woensdagoggend 12 Maart 2025 en ek groet julle hartlik hier vanaf die walle van die Groot Rivier. En die wêreld is toenemend in chaos met baie dinge wat ons nie altyd verstaan nie, wat nie sin maak nie. Dinge wat gebeur agter die skerms, openlike goed en reaksies wat plaasvind. En van 'n baie oorlogslustige Europese leierskorps af, regdeur met Oekraïne wat nou weer nie wil vrede maak nie, tot Egiptiese militêre magte wat aan die opbou is met die grens van Israel en Gaza, voorspel dit niks goeds in die wêreld nie. En met Donald Trump se administrasie, die FSA, wat nou druk op die wêreld plaas om vrede te kry, maar ook spesifiek druk op Suid-Afrika plaas oor die onteieningswette, die BEE, buitelandse beleid ten opsigte van Palestina, Iran en so meer, is dit verstommend hoe die ANC, of eintlik die regering van nasionale eenheid, net eenvoudig al hoe meer en meer irrasionele besluite maak. Dit is asof hulle die druk sodanig ervaar en dat hulle wil bewys aan die wêreld, hulle is sterk genoeg, hulle sal opstaan en hulle sal teen hierdie druk dan reageer. Ons sien steeds dat die begroting nie in plek is nie. Pinocchio wat waaragtig nou vra vir meer transformasie in die landbou. Daar's 'n waterkrisis wat heers, wat dreig om groot drama en probleme te veroorsaak. Ons sien Bilharzia wat daar in die in die Kreersdrift dam tussen Bloemfontein en Deelswil uitgebreek het, en ons sien toenemend hoe die mense maar net al hoe meer en meer agteruitgang ervaar op alle vlakke. Ons sien staatshospitale, die haglike omstandighede van die staatshospitale, en dan is daar natuurlik baie wat die gesegde navolg van smee die yster terwyl dit warm is. So ons sien dan ook dat AfriForum in solidariteit addisionele druk plaas op hierdie stadium, op die regering, en dit alles lei net tot meer en meer irrasionele optredes aan die regeringskant. Dit wys vir jou 'n ANC geleide koalisie wat nie in staat is om hulle denkpatrone en hulle denkwyse te wysig nie, om aanpassings te maak ter wille van die beterskap van die land nie. Nou ja, ons sien AfriForum het dan ook weer eens die regering ernstig aangespreek oor hierdie 100 miljard rand fonds vir swart besighede, wat hulle dan ook die regering versoek dat private individue en instansies moet bydraes maak daartoe. Nou, ek dink nie hulle gaan hy geld bymekaar kry nie, behalwe deur een of ander onheilige skelm manier, want hulle het dan nie eens geld om die begroting te laat klop nie. So al wat die regering tans doen is, hulle ploeter haar koppe voor met hulle ou beleide, hulle ou geuite uitlatings. Daar's niks en geen nuwe inisiatiewe wat na vore kom nie. Niks wat ons oor kan praat nie. Ons sien dan ook dat haat toeneem in Suid-Afrika. Dit is asof dit aangeblaas word. Hierdie Kill the Whites het op True Social verskyn gister, en dit is wat nou in die buiteland verskyn
wat ook druk op die regering plaas en hulle dan op die ou einde van die dag waarskynlik sal bring tot die punt waar hulle amper geweld sal verkies om die aandag van hulle swak regering weg te lok, aan hulle mislukkings aandag te gee. Nou Business Tech het dan ook gewaarsku waar hulle sê dat sosiale oproer raak 'n groot moontlikheid, want die MK-party het gesê dat as die BTW verhoog sou word, dan sal hulle hierdie hele land in opstand bring. Dit sit nog druk op Godongwana, wat sukkel om die begroting te laat klop, sukkel om dit te maak werk, en tog is dit asof ons mense nie besef in watse haglike omstandighede Suid-Afrika tans verkeer nie. Ons sien dan ook dat die Genocide Watch sê dat Suid-Afrika is in die polariseringsfase. Dit beteken die mense begin in groepe beweeg. Ons sien hier duidelik die skeiding tussen wit en swart opmerkings. Dit is besig om deel te word van hierdie haat wat opgesweep word en opgebou word, en waarskynlik sal die regering eerder dit verkies, eerder as wat hulle self tot 'n val gaan kom. Ons sien hoe die wêreld hulle koppe wegdraai van ongeregtigheid af. 'n Wêreld wat nie meer 'n reguit pad stap nie. Ons sien dat oor die 800 Christene is in Sirië binne 'n paar dae doodgemaak. Ons sien dat dit nou die Trump-administrasie is en die Putin-regering is wat 'n vergadering in die Veiligheidsraad aangevra het oor die feit dat hierdie Christene vermoor word. Dat die leier van hierdie rebellegroep wat hierdie misdade pleeg in Europa onthaal word en amper vereer word as die verlosser wat die land gered het van die Assad-regering. Die wêreld is verdraai in hoe hulle dinge doen en wat hulle tot uitvoer bring. Dit terwyl ons reguit op pad is in Suid-Afrika na 'n dooie en toe 'n skielike stop, iets wat blitsig vinnig kan ontaard in groter geweld. Maar steeds besef ons mense dit nie en gaan ons voort met ons koppe in die sand. Mense, die hele wêreld is besig om wakker te raak, wat sien wat besig is om in Suid-Afrika te gebeur. En die enigste mense wat nie in voeling is met die grondvlak mense nie, die grondvlak bevolking nie, is die regering. Want hulle bly in beskermde dorpe waar daar 24 ure 'n dag krag is, waar daar nie wateronderbrekings is nie, waar daar geen probleme bestaan soos dit wat die alledaagse mense raak sien en ervaar en beleef nie. En in dit lê ons groot gevaar. Juis in hierdie tyd waar dit wel lyk asof iets kan gebeur, iets niets kan gebeur wat hoop gee. Kom ons neem Ernst Roets sy inisiatief waar hy 'n hele nuwe politieke bedeling in Suid-Afrika soek of aanraai of wil ondersoek en in daardie rigting beweeg. Maar ons is ver van sodanige oplossing af. Maar ons staan kop in die sand. Ons bly agter 'n skynheilige veiligheid, 'n gevoel van veiligheid wat kunsmatig geskep word, en ons plaas ons
vertroue in koerantberigte en in nuuskanale wat nou al dubbel en dwars bewys is dat hulle 'n agenda na buite uitdra. Die wêreld is 'n gemors. Dit is nie beter om beter te raak nie. Inteendeel is dit wêreldwyd besig om te versleg, maar die verval in Suid-Afrika is nou vinniger as ooit. Die bedreiging raak dus vinniger erger as wat dit was. Juis as gevolg van die feit dat die regering faal in sy verantwoordelikheid, in sy take om die inwoners te kan beskerm en te kan beveilig, om van hulle skoon water te verskaf, om siektetoestande te stop, om hospitale te verbeter, want hulle wil die nasionale gesondheidsorg wil hulle nog steeds deurvoer, en ons weet, dan is privaat mediese dienste daarmee heen, wat groot chaos vir almal sal voorspel. Hier is lelike dinge wat vir ons voorlê. Ons moet daai koppe uit die sand uittrek. Ons moet begin besef dat daar is nie 'n verandering, 'n koersverandering moontlik nie. Soos Ernst Roets gesê het, ons het 'n skip wat sink. Dit help nie ons draai die skip om nie, want hy sink nog steeds. En hoe gaan die gat in die bodem van hierdie sinkende skip reggemaak word? Want dit gaan nie nou oor die koers of die rigting nie, die skip gaan sink. Die trein gaan oor die afgrond stort. Omdraai is nie meer 'n keuse nie. Maar hoe stop ons daai gat toe, wat die skip laat sink? En dis waar 'n baie groot gevaar vir ons lê. Ons sien nie dit raak nie, ons besef dit nie. Kyk maar 'n bietjie, wat sê die ouens soos Dan Rood? Wat sê die Engelsman Rob Hershoff? Gaan luister na wat hulle praat. Ek sê nie jy moet hulle noodwendig in alles glo en vertrou nie. Maar gaan hoor 'n bietjie, hoe wyd gaan die stemme nou op, wat sê dat Suid-Afrika gaan sink. En as hy sink, gaan baie mense saam met daai sinkende skip ondergaan. En daarom is dit belangrik dat ek en jy moet aanvaar dat ons moet voorbereid wees, moet gereed wees, moet regmaak, gereed maak, beplan, 'n plan hê, deel wees van 'n groter groep, sodat jou kanse tot oorlewing in 'n land en in 'n wêreld waar lewens geen punte tel nie. Die feit dat Amerika so oë na ons toe gedraai het vir die eerste keer in 140 jaar, moet ons net in gedagte hou dat dit nie beteken dat hulle tot ons redding en tot ons beveiligheid of beveiliging gaan intree nie. Dit gaan nie gebeur nie. Moenie jou hoop daarop plaas nie. As ons genoeg tyd het en mense kan immigreer, ja, dan kan hulle dit doen. Maar vir die grootste gedeelte van ons moet onsself voorberei om hier in Suid-Afrika 'n stand te kan maak. Ons Armageddon hier te plaas. Want hier is waar dit gaan eindig en waar dit gaan begin. Ons moet gereed wees, ons moet bewus wees en mag nie langer slaap nie. Trek die kop uit die sand uit. Geniet vanoggend jou kondensmelk koffie en ek praat môreoggend weer met julle.